'N Doodgewone mamma in Suid-Afrika wat geld in dollars verdien. Weet julle, die gras is nie altyd groener aan die ander kant nie. Dit is waar jy hom die meeste water gee. Nou, ek is Rochelle, ek is 'n mamma van drie pragtige dogters al die pad van Kaapstad Kraaifontein. En laas jaar, toe ek my werk verloor het en ek aansoek gedoen het vir werk en nie werk gekry het nie, het ek en my man geoorweeg om oorsee te gaan. Maar toe sê ek vir hom, kyk, kom ons kyk of ons iets kan kry wat ons aanlyn kan doen, wat ons in dollars verdien. Tot ek afgekom het op 'n mamma op TikTok waar sy gepraat het van hoe sy geld van haar foon af maak in die comfort van haar huis met om haar kinders en hoe sy in dollars verdien, en ek was soos, okay, ek wil meer weet. Ek het uitgereik na die mamma toe. Ek het 'n live webinar bygewoon en nou verdien ek dollars van my foon af. En soos ek hier sit in my pyjamas nog. Die Paasnaweek is verby. Môre is weer terug werk toe vir baie van ons mammas, maar ek werk van die huis af in die comfort van my huis om my kinders met my foon en ek verdien in dollars. So as jy 'n mamma is wat moeg is, jy's moeg van sukkel, jy's moeg, jy soek 'n tweede salaris, maar jy weet nie waar om te begin nie, jy weet nie wat veilig is nie. Skryf vir my dollars in die comment section. Dan deel ek met jou 'n gratis PDF wat vir jou presies gaan wys hoe jy in dollars vanaf jou foon kan verdien en hoe 8000 Suid-Afrikaners en gewone mammas soos ek en jy daai kans gevat het en nou dollars vanaf hulle foon maak. Mooi dag.